Goeiemôre dan ook aan almal wat saam met ons na hierdie diens luister aanlyn. Mag die Here ook lieflik in julle harte saam met ons werk. Johannes 14 is tema kom volgende uit. Ek gaan my Bybel ook daaroor kry. Ek gaan 'n redelike stukkie saam met julle lees vanoggend. Ons vertrou die Here om werklik sy woord self oop te breek. Agter in een van daai kaste is daar ekstra Bybels as iemand 'n Bybel kort. Asseblief neem vrymoedigheid en gaan dan haal vir julle daaruit. Ek wil eers begin lees vanoggend by Johannes 13 se laaste gedeelte hier van vers 31. So jy blaai net so 'n stukkie terug. Dan lees ons saam. Here Jesus, te vergeefs maak ons u woord oop en lees dit en probeer vertolk dit as u nie die een is wat deur ons werk nie. As u nie die interpreteerder is nie, deur u Heilige Gees nie, as u nie in ons midde is nie, en as dit nie gaan net oor u nie. Ons wil nie besig wees met 'n studie uit 'n boek uit wat net vir ons historiese data is, en iets wat ons beter laat voel oor onsself, of laat huis toe gaan om te sê, ons was by die kerk of by 'n diens nie. Ons wil hier uitstap, gevul met u Gees. Ons wil oorloop sodat die strome van seën wat in ons ingevloei het, oorvloedig genoeg was om te oorstroom na ander toe rondom ons. Ons wil die woord wees wat ander in ons dorpe en ons omgewing lees. Wat hulle net sê, ons praat van die Here nie, maar ons leef die Here Jesus. Kom vanoggend en kom doen 'n diepgaande werk, 'n blywende werk, 'n hemelse werk in ons harte, wanneer ons besig raak met u woord. In die kosbare naam van Jesus bid en vra en smeek ons dit vanoggend. Amen. Johannes 13 vanaf vers 31. En toe hy buite was, sê Jesus, nou is die Seun van die mens verheerlik, en God is in hom verheerlik. En as God in hom verheerlik is, sal God hom ook in homself verheerlik, en hy sal hom dadelik verheerlik. Sjoe, net daar kan jy eintlik jou eie Bybelstudie bymekaar gaan trek, want ek het hier 5 keer die woordjie verheerlik in 2 verse onderstreep. Ons is nie die tema van vanoggend nie. Ek sê maar net vir jou, die woord is nie 'n boek wat jy lees en as jy iets verstaan nie, dan gaan jy net behoort dit. Nee. Dis kragtig en skerp en kan in jou losmaak wysheid en kennis en insig wat jy nie besef het daar is nie deur hom wat die volheid is nie. So daai is byvoorbeeld 'n lieflike studie op sy eie, maar kom ons gaan eers aan. Ekskuus, wat het hier gebeur? Is dit nou nadat hy verraai was? Hoekom sê Jesus hy is verheerlik? Okay, so kom ons kyk net gou na die opskrifte van die laaste paar hoofstukke om net jou vraag te antwoord. Rian. Hou die 33 vertaling begin vers 31, toe Judas uit is. Toe Judas uit is. Dat sê Jesus, dis Ja. 33 vertaling. Okay, is reg. Ja, 2000 sê dieselfde. Toe Judas uit is. Die Here is uitgegaan. Ja. Laaste onderwysing van Jesus aan die disippels waarom hy weggaan, belofte van die trooster die weggaan van Judas. Ja, vers hoofstuk 12 sê Maria salf die voete van Jesus. Dan is dit die intog van Jesus in Jerusalem op die donkie. Meen dit is by die Paasfees, né? Ja. Dan kry ons by hoofstuk 13 begin Jesus was die voete van sy disippels. Né? Dan kry ons Jesus voorspel dat Judas hom sal verraai. En dan is dit by hoofstuk 14, het einde van 13 is die laaste onderwysing van Jesus aan sy disippels, en dan die redes waarom hy sou weggaan, en die belofte van die trooster wat sal kom. So wat sou julle sê, is die agtergrond waar ons nou op staan?
Ek wil eers met Rian se vraag antwoord vir ons verder lees. Wat is die agtergrond waarbinne Johannes 14 wat ons nou gaan lees gaan geskied? Dis nie 'n strikvraag nie. Ons almal ken die evangelie, ons almal ken die storie van Jesus. Hierdie speel duidelik af baie naby aan die einde. Dit is net na die nagmaal. Maar hy sê treuer. Ja. Ja. Letterlik die stukkie voor dit is waar hulle vir hom vra, wie sal ons verraai? En waar hy sê, maar die stukkie brood wat ek doop. En hy gee dit vir Judas Iskariot. Satan gaan in hom in, en hy sê vir hom, gaan doen wat jy moet doen vinnig. Speel hierdie af. So, ek hou van iets prakties en eenvoudig vir myself maak om dit te verstaan. Wie van julle onthou die uitstap van matriek? In my tyd het ons jou skoollemp gevat en dan skryf almal vir jou boodskapies met 'n koutjie op jou skoollemp, né? 40 days was nie vir my moeilikie, want 40 days was die gedagte dat ons gaan uitstap, maar die uitstapdag waar jy sê totsiens aan iemand wat 12 jaar saam met jou in 'n skoolbank gesit het, saam met jou pak gekry het, oor julle skelm gerook het, whatever. Daai was vir my 'n moeilike dag. Hoekom? Daar was sterk verhoudings en bande wat gevorm het oor 'n tyd. Daar was moeilike omstandighede en goeie tye wat julle saam deurgemaak het. En daarom gaan die uitgaan, die weggaan van mekaar af, gaan gepaard met trane en lang drukkies. En party sê, ja, ek sien jou op Stellenbosch, en ander een sê, maar ek weet nie of ek jou ooit weer gaan sien nie. Party gaan oor see, party gaan boer, party, daar's net 'n, ek weet nie of ek jou weer sien nie. As jy Johannes 14 lees, moet jy dit in ag neem. Voel jy nou wat in jou hart voel? Voel jy dit? Ons almal assosieer mos met iets. En soos wat ek dit net vir jou sê, dink ek terug aan hoe dit vir my gevoel het, en is al hoeveel jaar terug. Hier is Jesus besig om vir sy disippels te sê, ek gaan weg van julle af. En hulle is die mekaar en verward. Hoekom? Want Jesus kom roep hulle uit hulle omstandighede uit, stap 3 jaar saam met hulle, vir 3 jaar lank onderrig hy hulle, al wat hulle hoef te doen, is om te kyk en om te luister. En hulle hang in sy lippe, en hulle is verwonderd oor die dinge wat hy doen en sê. En mense dink, hier kom 'n massiewe lang pad, eendag tot ek oud raak, stap Jesus saam, maar na 'n tydjie soos 3 jaar sê hy, dit is die laaste van dit, en dis die laaste keer dat ons gaan saam eet, en dis die laaste keer dat ek onderwysing vir julle gaan gee, en dis die laaste, en dan sê hulle, ons verstaan dit nie, Here. Ons het dan nou net aan die gang gekom, ons leer ken mekaar dan nou net, ons is nou 'n team. Hoekom nou? Dit stop. So moenie dink omdat hulle disippels was, hulle het alles verstaan nie. Dis maar soos ek en jy ook deur ons lewe gaan, is dit nie so nie? Daar gebeur ook maar dinge, al stap ons so lank saam met die Here wat ons sê, nou verstaan ek nie. Ek weet nie nou wat aangaan nie. Ons vra nog baie keer, waar is U, Here? Is U hier? Is U met my? Dis die agtergrond van Rian se vraag. En kom ons lees verder. Vers 33 van hoofstuk 13. My kinders, nog 'n klein tydjie is ek by julle. Julle sal my soek. En soos ek vir die Jode gesê het, waar ek heen gaan, kan julle nie kom nie. So sê ek ook vir julle. 'n Nuwe gebod gee ek julle, dat julle mekaar moet lief hê, soos ek julle lief gehad het, moet julle ook mekaar lief hê. Hieraan sal almal weet dat julle my disippels is, as julle liefde onder mekaar het. So nou staan die onderwyser voor ons matriekgroep en sê vir ons, julle gaan nou uit mekaar uitgaan en julle gaan weggaan, maar julle moet mekaar lief hê. Ek kan amper nie luister wat hy sê nie.
Ek is besig om te huil oor die eerste aankondiging van ek gaan van julle af weg. Ek is amper nie, dis asof die disippels sê, Here, wow, waar gaan jy? Jy kan nie nog gaan nie. Ons is lief vir U, Here, U is ons meester, U stel vir ons die voorbeeld, alles is in plek nou. Sommige van hulle, jy sal dit nie dink nie, maar sommige van hulle het gedink, dit is die toekomstige regering vir hulle mense. En hulle kon nie altyd insien hoe Jesus met hierdie dubbelsinnige ding besig is nie. Hy praat in die fisiese, maar hy praat van die geestelike. En hulle baie keer moes hulle die shift in hulle kop maak, waar hy vir hulle moes elke keer sê, wow, julle dink nou te aards, julle dink nou te vleeslik, julle moet geestelik dink, julle moet geestelik sien ook, julle kan nie net aards, ja, die natuurlike kom voor die geestelike, ons verstaan dit. Ons was eers gebore vlees, voordat die Here ons kom red het. Maar ons kan nie net in die vlees bly nie, want dan hak ons vas by die dinge van hierdie wêreld, dan kan ons nie doen wat Kolossense sê, bedink die dinge daarbo waar Christus is, nie die dinge net hieronder nie. Vers 36, Simon Petrus sê vir hom, Here, kyk hierdie verwardheid wat inskop, Here, waar gaan U heen? En Jesus antwoord hom, waar ek heen gaan, kan jy my nou, belangrike, nou, nie volg nie, maar later sal jy my volg. Geweldige statement. Dis nog voor Petrus hom verloon het. Hy sê, jy kan nie, Petrus, in die toestand wat jy nou is, kan jy my nie volg nie. Maar bietjie later, kan jy. So, boop sy verwarring van waartoe gaan hy, maak hy nou vir Petrus nog verder verward. En met die Here Jesus het nie 'n bedoeling om vir my en jou verward te maak nie, maar weet jy wat is die bedoeling? En ek sê dit met hoop en liefde, begin daaroor bid, my vriendin en my vriend. As iets jou verward maak, begin daaroor praat met die Here. Moet jy net los by, ek verstaan nie, kom ek loop uit die klas uit nie. Of kom ek los nou maar die Here, want die is te veel goed wat jy mekaar maak, die Bybel is te moeilik, Theo sê vir my, ek raak in die slaap as ek die Bybel lees. Maar jy kan die Koran elke Sondag lees, daar is geen moeilikheid nie. So jy kan lees. Jy sê die Koran maak vir jou meer sin as die Bybel, omdat jy nie soek na die outeur van die woord nie. Jy soek om iets daar te vind wat jou beter laat voel, en dan gaan jy aan. Die woord is nie gemaak om jou beter te laat voel nie, die woord is gemaak om jou te verander. Al nader na die beeld van die outeur wat hom vir jou mekaar gesit het. So as jy hom wil lees, en jy wil by daai versie van Netto van al die verheerlikings vashaak, en jy sê, jy verstaan het, maak met jy mekaar, dan gaan jy nooit verander nie. En jy sê, o Here, leer my. Wat sê Jesus vir sy disippels? Luister, wat is die eerste opdrag wat God gee toe Jesus gedoop raak by die rivier? Hier is my geliefde seun, in wie ek welbehae het, luister na hom. Wanneer jy die woord lees, kan jy lees en luister reg langs mekaar sit, dis dieselfde ding. Soos wat jy lees, moet jy luister wat daar staan. Luister, vra vir hom, vra jou vrae. Ek was daai irriterende kindjie wat in die klas heeltyd, ek verstaan nie, sê ek weer, dan verstaan al die slimmes alles, as ek nog met my handjie in die lug. Maar as ek hom het, hoef ek nie weer eksamen te gaan leer, hoor ek het hom. Ek wil hom net hê, en ek werk met die woord dieselfde. Ek verstaan nie altyd van die begin af, maar ek sal kniel by die Here, tot ek verstaan waar daar staan, want as ek het verstaan, het ek hom, dan sit hy. En ek sal jou aanmoedig, dalk is jy meer intelligent as ek jy snap het vinniger, maar as jy hom eers het, dan is dit daai wiki oomblikke, wiki was daai Viking storieetjie wat ons gekyk het, sy het so haar neusie gevrywe, en as sy daai gedagte kry, dan weet sy wat sy moet doen. Nou dit is wat gebeur met my en jou as kinders van die Here. Is die Here het sulke Viking oomblikke, wiki oomblikke vir my en jou in sy woord opgesluit, en jy lees, en op 'n oomblik, ping, dan kom hy deur, jy soos, wat? En daar
staan die antwoord op jaarelangse gebed reg voor jou in 'n hoofstuk in die Bybel wat jy al hoeveel keer gelees het. Hoekom? Want jy het gesoek met jou hele hart en al jou krag na hom en hy het homself aan jou geopenbaar en hier kom dit deur en die verwarring is weg en die duidelikheid is daar en jy weet hierdie is die pad en maak nie saak of Donald Trump sê hy gaan vir jou 180% belas oor hierdie saak nie, jy weet jy gaan in die rigting want die Here van die leerskare het dit geping in jou hart. Dit het nog nie geping by Petrus op hierdie stadium nie. Petrus sê vir hom, Here, waarom kan ek nie nou volg nie? Ek sal my lewe vir u gee. En Jesus antwoord hom, sal jy jou lewe vir my gee? Voorwaar, ek sê vir jou, die haan sal sekerlik nie kraai voordat jy my 3 maal verloon het nie. En ons weet dit het gebeur. Nou kom ons by hoofstuk 14. Skus julle, ons gaan 'n hele entjie lees. Wie kan mooi teken hierso? Wie kan netjies teken? Want ek kry elke keer vlek oor my tekeninge. Minke? Ek soek iemand om op daai bord net gou vir my 'n doodeenvoudige dwarsansig, sy aansig, hoe jy dit ook al wil sê, van 'n karretjie te teken wat jy die voorsitplek en die agtersitplek kan sien en die kar se 2 wiele en die raamwerk. Kom, dis nie so moeilik nie. Wie gaan dit vir my kom teken? Simeon is gelukkig uit. Daar sy Rian. Daar sy. Alright. Maar jy moet nou luister ook terwyl jy teken, hè? Jy kan nie net teken nie. Wat 'n model soek ons? Nee, wat ek soek 'n redelike ouer model, maar jy kan nie model kies. Ek soek net dat ek hom van die kant af kan sien. Ja. Wil hom net van die kant af sien? En hy moet sy wiele hê, en hy moet sy 2 deure hê, en hy moet sy vensters hê, en dan moet 'n stuurwiel sigbaar wees. Sy, julle wat nou nie kyk nie, dis hier 'n ernstige Picasso in ons midde. Goed. Terwyl Rian teken, luister asseblief en kyk hier op Bybel. Jy kan net na sy skildery kyk. Hoofstuk 14. Laat julle hart nie ontsteld word nie. Kyk gou vir my. Raak ons harte ontsteld? Is dit 'n normale, natuurlike beginsel van hierdie wêreld dat daar dinge gebeur wat ons hart ontstel? Ja. Is dit verkeerd? Nee. Jou hart gaan ontstel word. So hierdie statement wat Jesus hier maak is nie julle mag nie ontstel word nie. Dis meer 'n ding van ek weet julle gaan ontstel word, maar moenie ontstel bly nie. Dis nie asof Jesus van jou verlang om 'n robot te wees wat geen emosie mag hê nie. Maar dis asof hy sê ek weet julle gaan dit beleef, maar kyk in my oë, kyk na my, moenie ontstel bly nie, daar kom goeie nuus ook. Te midde van dinge wat jy ontstel, is daar 'n ten goeie meewerkproses in al hierdie goed wat ontstel, wat ek vir julle teweegbring. Want hy het nog nie vir hulle daai nuus gebring wat hy vir hulle in Johannes 14 gaan bring nie. Hy's op pad na die goeie nuus toe, maar hy weet hulle is ontstel oor die aankondiging dat hy weggaan. Moenie jou trane onderdruk nie. Ek sê altyd vir Heidrey, ek is 2 huile agter. As ek te geïrriteerd raak met goeters en ek werk myself op, dan weet ek is 2 huile agter. En ek is grootgemaak dat ons sê cowboys don't cry. Wat 'n leuen. Weet jy hoekom? Is die statement verkeerd? Want die statement moes aangegaan het. Cowboys don't cry, but real men do. As die Here nie vir 'n man wou laat huil, moes hy nie vir hom traanklere gegee het nie. Maar wanneer die emosie uitkom by my oë, dan kom daar ontsteltenis in my hart, kom na die oppervlak toe. En wanneer dit uit is, voel jy beter. Moenie jou emosie onderdruk. En dink, oupa en pa en almal voor my het gesê, 'n man moet altyd sterk wees, en hy wys niks emosie nie, en hy sê, daai is 'n leuen van die vyand. Om dit te laat onderdruk, en dan weet jy wat gebeur, jy kan dit vir so lank onderdruk. Enige ou wat hulle band gepomp het, te hard, sal vir jou sê, hoe dit lyk as hy bars. Dan bars hy op 'n tyd.
jou emosies bars op 'n tyd wat nie reg is nie. En mense rondom jou kry seer. Want jou mond is 'n plek waar baie van jou emosie uitkom. En jy sê goed wat jy nie bedoel nie, wat jy's onderdruk, omdat jy nie die Here toelaat om jy nie jouself toelaat om die vryheid wat die Here vir jou gee, om emosioneel voor hom te mag kom nie. En die Here op sy woord te vat, wanneer hy vir ons in Hebreërs sê, kom na die troon van genade toe met vrymoedigheid. Dit beteken met jou emosie ook. Kom met vrymoedigheid na die troon van genade toe, want daar by daai troon is barmhartigheid en genade vir jou. Kom stort julle harte voor my uit. As jy nog nie in jou lewe skaapgeslag het, wil ek vir jou sê, daar is 'n gedeelte van skaapslag wat baie sleg is, en dis wanneer jy hou van afval. Maar jy moet eers daai pens gaan uitskit, en al daai gemors wat in die binnekant is, gaan uitskit, en dan volg daar 'n skoonmaakproses, 'n lang skoonmaakproses, voordat daai afvalproduk, sy naam is afval vir 'n rede, by jou in 'n potjie kan opeindig, en jy hom kan kook, en 'n lieflike maaltyd daarvan kan maak. Alles kan nie binne bly nie, dit moet uit. En die Here gun vir jou ook daai plekkie, waar jy by kosbare, lieflike, vertrouensvriende van jou in Jesus Christus kan afpak, en kan klankbord, en ook teenoor hom. Laat julle nie ontsteld word nie, glo in God, glo ook in my. Rian, baie dankie. Nee, hy is net 100% net so. Hy is 100% net so. Ek sien nie die deure of enigiets, maar hy's reg so, want jy doen nou vir ons hierdie kant afgesny. Dis dit. Jy wil die sitplekke. Ek wil die sitplekke sien. Baie dankie. Gaaf van jou, los hom net so. Kan 'n dakrak opsit. Ja, los die dakrak en die daktent en al die goed net eers nou. Ek is dankbaar, dames en here, Picasso Botha. Jy het jou roeping gemis? Ons sal jou inskryf vir 'n ontwerp kursus daar by een van die groot handelaars. Okay. Jesus sê, laat julle hart nie ontstel word, jy glo in God, glo ook in my. In die huis van my Vader is daar baie wonings. As dit nie so was nie, sou ek dit vir julle gesê het. Ek gaan om vir julle plek te berei. So hier begin die goeie nuus klaar. Ek gaan om vir julle plek te berei. En as ek gegaan en vir julle plek berei het, kom ek weer en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan weet waar ek is. Nog goeie nuus. Maar is nog steeds nie. Dis goeie nuus, maar is nog steeds nie duidelik nie. En waar ek heen gaan, weet julle, en die weg ken julle. Nog steeds nie vir Petrus se antwoord nie. want hy het net al gevra, waarheen gaan nie? As Jesus net vroeër gesê het, man, ek gaan hemel toe, dan sou dit dalk vir hom 'n bietjie makliker gewees het, maar hy's nog nie daar met ons nie. En waar ek heen gaan, weet julle, en die weg ken julle. Interessant, dis 'n teenstelling met wat hy 'n bietjie vorentoe, 'n bietjie terug in hoofstuk 13 gesê het. Waar ek heen gaan, soos ek vir die Jode gesê het, weet julle nie en kan julle nie kom nie, het hy gesê vir julle ook. En nou sê hy, maar julle ken dit. En dan maak hy, Thomas sê mos nou, vers 5, Here sê hom, Thomas sê vir hom, Here, ons weet nie waar u gaan nie en hoe kan ons die weg ken? En dan hoofstuk 14 vers 6 het jy al meer op Bybelverse, boekmerkies gesien as wat jy kan besef. Jesus antwoord hom, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Wat is dit in Chewa? Sy. Ons het dit agter op ons tops geskryf, onthou jy hom, Jan? Ek is die pad. Ek is die enigste, kom ons verwoord waarheid as manier. Ek is die enigste een wat vir jou kan help
om daar te kom. En ek is die enigste een wat terwyl jy hier is, vir jou lewe kan gee en wanneer jy heen gaan, vir jou weer lewe kan gee. As julle my geken het, sê Jesus vers 7, sal julle my Vader ook geken het. En van nou af ken julle hom en het julle hom gesien. Mense sou dink hulle sou by die stadium nou al gesnap het. Die wiki oomblik sou al plaasgevind het, maar nog nie, want Filippus sê, eers is dit Petrus wat vra, daar raak Petrus nou te skaam, want hy kom maar agter, dan vat Thomas oor met die vraag, en dan kry Thomas ook nie heeltemal sy antwoord nie, en dan vat Filippus verder, so is nog steeds 'n vorm van verwardheid. Filippus sê vir hom, Here, toon ons die Vader, en dit sal vir ons genoeg wees. En Jesus sê vir hom, ek is al so lank by julle, en het jy my nie geken nie, Filippus? Hy wat my gesien het, het die Vader gesien. En hoe sê jy, toon my die Vader? Glo jy nie dat ek in die Vader is en die Vader in my nie? Daar begin Jesus lig werp op hulle verwardheid. Daar begin Jesus sê, jy moet besef, as jy my sien, sien jy die drie eenheid, maar hulle ken nog nie die derde komponent nie. Hulle ken nog net die Vader en die Seun. En Jesus het hoeveel keer gepraat van sy Vader, oral deur sy bediening. Gaan lees die bergpredikasie en dan kyk jy hoeveel keer praat hy van sy Vader. En hoeveel keer die Fariseërs en die Sadduseërs hom aanvat, oor hy verwys in die eerste persoon na die Vader. En hy is dan obviously die Seun. Vers 10, glo jy nie dat ek in die Vader is en die Vader in my nie? Die woorde wat ek tot julle spreek, spreek ek nie uit myself nie, maar die Vader wat in my bly, hy doen die werke. Glo my dat ek in die Vader is en die Vader in my, of anders, glo my terwille van die werke self. Pieter, maak dit gou raai deur vir my toe, sien omgee nie asseblief nie. Voorwaar ek sê vir julle, wie in my glo die werke wat ek doen, sal hy ook doen en hy sal groter werke doen as dit, omdat ek na die Vader gaan. Geliefdes, as iemand vir jou sê, in die fisiese, is hy groter as Jesus, wees bitter versigtig. En as hy hierdie vers quoteer, om vir jou te sê, Jesus het gesê, julle sal groter werke as ek doen, daarom sal ek groter werke as Jesus doen, dan verstaan hy die hart van die evangelie glad nie. Dis iemand wat agter signs and wonders aan hardloop, en wat 'n geloofstelsel wil bou op die groot dinge wat gebeur. Maar die vader van die geloof, Abraham, beleef net 5 groot wonderwerke in sy lewe. Bietjie kontrasterend is dit nie. Tensy Jesus nog besig is met 'n argument wat hy nog wil klaarmaak, hy het hom net ingelei, hy is besig met goeie nuus wat hy wil bring, jy kan nie by hierdie versie stop en 'n afleiding daarvan maak en 'n preek daaroor uitwerk, wat gaan oor signs and wonders nie. Jy moet verder lees oor wat beteken dit, dat Jesus sê, hy wat in my is, sal groter werke doen as wat ek in hierdie tyd op hierdie aarde gedoen het. Vers 13 beteken, en wat julle ook al in my naam mag vra, dit sal ek doen, sodat die Vader en die Seun verheerlik kan word. Net so 'n lekker versie om te quoteer. Wat ek ook al vra, sal hy vir my gee. Maar ons vergeet die konsep van sy naam. Net in sy naam beteken nie, ek sit in die naam van Jesus in die agterkant van my versoek by en die Here sal dit toestaan nie, of hy moet dit toestaan nie. 'n Prokureursvriend het dit vir my verduidelik en ek het dit al vir julle vertel. Hy sê vir my, as ek in die hof staan, dan staan ek nooit in my eie naam daar nie. Ek staan in die naam van die een wat ek verteenwoordig. En alles wat ek doen en wat ek bepleit voor die hof, doen ek ten goede van die een in wie se naam ek staan. Edelagbare, ek praat namens my kliënt, meneer so of mevrou so. Ek verteenwoordig die kliënt. Wat gebeur? Here Jesus, in die groot hofsaak, wat teen ons gehou gaan word eendag, gaan die Satan die aanklaer wees. En ons gaan 'n advokaat hê, wat voor die regsbank vir ons gaan staan, en namens ons gaan pleit. Maar terwyl ek en jy op hierdie aarde is, staan ons in sy naam, as verteenwoordigers van hom,
ten voordeel van sy koninkryk. En wanneer ek iets vra en verwag hy moet dit doen, moet ek verstaan, dit moet binne sy wil, sy voordeel, sy koninkryk wees. Nie myne nie. Sou hy toestaan, uit sy oorvloed uit, ook in die fisiese wat ek nodig het, wat hy in elk geval beloof, as ek sy koninkryk eerste stel, dan is dit lieflik. Maar die uitkyk van my oë op hierdie aarde, is nie hoe my koninkryk bevorder kan word deur sy naam daaraan te koppel nie. Dit val onder 'n ander beginsel uit die woord. Jy mag die naam van die Here nie misbruik nie. En sy naam word meer misbruik in mense wat sy naam koppel in hulle eie begeertes, as wat sy naam misbruik word in Hollywood, wanneer hulle sê, Jesus Christ of oh my God, wat Jesus sy naam word meer misbruik in Christene se lewens, wat dink, hierdie versies beteken, ek kan name en claim wat ek wil hê, ek koppel net sy naam daarby. Vers 14, as julle iets in my naam vra, sal ek dit doen. Luister hoekom, as julle my lief het. Jesus is besig met 'n argument, Jesus is besig met die goeie nuus, hy kan nie net hierdie goed sê nie, dit moet vloei vanuit 'n hart wat hom lief het. En my gebooie bewaar. Gebooie, insettinge, al daai goed wat die Ou Testament van praat, bewaar my gebooie, bewaar my insettinge. Jakobus, wat sou jy sê beteken dit? Totaliteit van die woord. Die totaliteit van alles wat by sy mond uitgekom het. Die totaliteit van sy woord is nie net, jy kan nie net sê die gebooie was die 10 gebooie nie. Jy kan net sê die insettinge was dit wat in die Ou Testament gesê het. Die hele woord is geïnspireer. Die hele woord het uitgevloei uit sy mond uit. En het skepingskrag binne in my en jou. Daarom wanneer ons hom lief het, dan bewaar ons dit wat by sy mond uitgevloei het vir my en jou. Daarom kan die woord nie voor ons bed lê en stof opgaar nie. Dan kan ons dit nie bewaar nie. Ons kan dit nie onderhou nie. Ons kan dit nie leer nie, want dit lê daar vir 'n tyd wat ek in die moeilikheid is om te gryp en 'n versie te soek soos hierdie in Johannes 14 wat net sê ek kan vra wat ek wil hê en hy sal dit moet gee. Maar die liefde, die eerste liefde vir die gewer van die gebooie en die insettinge en al die beginsels is agterweë in my hart. As julle my liefhet. As daar 'n soeke in julle hart is na my. As ek wat die weg en die waarheid en die lewe is, vir julle 'n begeerte is, dan begin verander julle al nader na die beeld van die een wat ek vir julle gegee het op aarde. En Jesus sê dit terwyl hy reg voor hulle staan. Hy wil vir hulle sê, my kinders, my disippels, my vriende, kyk na my, julle 3 jaar dit gesien. Wil julle nie ook verander al nader aan dit nie? Hê my lief, hê mekaar so lief, soos wat ek julle het, en ek sal groei in julle. En mense sal dit sien. En mense sal sê, die mense is anderste. Ek sal nooit vergeet nie. Een van my mentors in die woord, hy het dit self vir my vertel, want hy is te nederig. Maar iemand wat hom goed ken het vir my vertel, daar was 'n pastorskonferens in die Kaap. En hierdie ou was daar gewees. En na die tyd, toe praat hulle met die caterers, die mense wat die kos maak vir die naweek. En hulle sê, wat het julle beleef, wat nou niks te doen gehad het met hierdie konferensie nie? Hier wat sê nou maar 200 pastore en dominees en alles by mekaar was. En die hoof van die catering departement sê, weet jy wat, vir ons die meeste pla, is dit wat die mense daarvoor sê op die verhoog. En dit wat ons van hulle beleef, wanneer ons vir hulle kos inskep, en die praatjies wat ons aan die tafels hoor, match nie met mekaar nie. Maar dan die pikkie, toe sê daai ou die volgende, maar daar was een ou wat anders was. In die hele konferensie was daar een ou wat anders was. Ek weet nie sy naam nie. Daai ou was anders.
Dit is hoe ek Jesus sien. Hy's nie net die saamprater nie, inteendeel, die argumente vloei teen hom. Hy's 'n wynsuiper en 'n vraat en hy hang uit met losbandige mense en hy's by verkeerde plekke volgens al hierdie hoogheilige mense. Maar hy's anders. En wanneer hy wegstap van 'n huis af, dan is die mense binne in daai huis anders. Paul Washer sê, so 'n mooi ding. Hy sê, as iemand deur 'n 10 ton trok omgery word van sy fiets af, dan kom trippel hy nie by die werk aan en sê, sorry, ek is 5 minute laat, ek is omgery deur 'n 10 ton trok nie. Jy gaan kuier vir hom in die hospitaal, as hy dit oorleef. Iets het verander. Niks is meer dieselfde as dit was, terwyl jy nog op jou fiets was nie. Hoekom dan lyk Christene wat sê, ons het tot bekering gekom, ons het die Here Jesus aanvaar, hoekom lyk hulle dieselfde, dag na dag as voor die tyd? As dit hierdie groot gebeurtenis in jou lewe is, waar jy totaal en al omdraai van die ou lewe. En dat jy claim dat jy volg hierdie verlosser, hierdie een wat gesien word as anders, hoekom begin verander jy nie elke dag ook na anders nie? Tensy jy bang is, dat die samelewing jou uitstoot, omdat jy anders raak. Jesus was nie bang vir anders nie. Ons moet nie bang wees vir anders nie. Waar het ons gestop? Vers 8. Vers 9, vers 10 het ons al gelees, glo in die Vader, glo in die werke, vers 15 het ons gelees, as julle my gebooie bewaar, alright. Vers 16, en ek sal die Vader bid, en hier kom ons nou, en hy sal vir julle 'n ander trooster gee, om by julle te bly, tot in ewigheid. Die gees van die waarheid, wat die wêreld nie kan ontvang nie, omdat dit hom nie sien en hom nie ken nie, maar julle ken hom, omdat hy by julle bly en in julle sal wees. Ja, liefie. Die vertaling sê, and I will ask the Father, and he will give you another helper, in hakies, comforter, advocate, intercessor, counselor, strengthener, and standby. Ja. Ja. Hier kom Jesus en hy's besig om sy argument van die goeie nuus te voltooi nadat hy begin het met moenie ontstel wees. Ek weet julle is omdat ek weggaan, maar dit wat ek vir julle gaan agterlos. Die derde komponent van hierdie drie eenheid. Die Vader, die Seun en nou die Heilige Gees, die trooster. Hy gaan julle nooit verlaat. Nooit. As hy eers aan die binnekant is hy in. Al wat julle moet doen, is om hom toe te laat, om van die binnekant af te regeer. Dis die moeilike een. Right. Gees van die waarheid, wat die wêreld nie kan sien nie, en nie kan ontvang nie. Want die wêreld soek nie iets wat hulle beheer nie, die wêreld wil in beheer wees. En die wêreld wil jou beheer. Toe hulle vir die hoofman oor 100, noem hom ons net so, produksiebestuurder van die Murdochs, wat die grootste gedeelte van Hollywood besit, vra, hoekom het hy bedank, nadat hy die Here aangeneem het? Toe sê hy in 'n onderhoud, want voor die tyd kon ek inkoop in die beginsels van hoe die media werk, maar na die tyd kan ek nie meer nie. Toe sê hulle, wat bedoel hy? Toe sê hy, die beginsel van Hollywood is, mense is soos rotte. Jy sê vir mense waarvan hulle hou, en hulle sal daarvan hou. So as jy mense wil beheer, moet jy die media beheer. En al wat jy doen, jy voer deur die media vir die rotte al die inligting wat jy wil hê hulle moet hoor om daarin te glo. Hy sê, nou wat ek by die Here is, kan ek nie meer inkoop in dit nie. Ek kan nie meer mense kontrol nie. Ek wil hê mense moet by die Here uitkom en vir hulle self kies om die Here en sy pad te volg. Al beteken dit, jy is die enigste swart rot tussen al die wit rotte, of wit rot tussen al die swart rotte, hoe jy dit ook al wil sien. Dit het met kleur niks te doen nie, vir die wat na die boodskap luister. Dit het net 'n beginsel van teenoorgesteldes te doen. Ek sal julle nie as wese agterlaat nie, ek kom weer na julle toe, beloof hy.
Nog 'n klein tydjie en die wêreld sien my nie meer nie, maar julle sien my, omdat ek lewe en julle sal lewe. In die dag sal julle weet dat ek in my Vader is en julle in my en ek in julle. Wie my gebooie het, vers 21. Wie my gebooie het. Kan ek gou weer 'n uitroepteken daar sit? Al die ander plekke staan daar wie my gebooie hoor, my gebooie bewaar. Hier staan wie my gebooie het eerste en dan en die bewaar. Dit is hy wat my liefhet en wie my liefhet, hom sal my Vader lief hê en ek sal hom lief hê en my aan hom openbaar. Wat 'n ontsaglike belangrike belofte om te verstaan. Jesus sê, hy wat my gebooie het, nou okay, dit beteken nie die 10 gebooie hang in jou huis nie. Baie keer as jy by mense se voordeure inkom, dan hang daar skilderytjies van die breë weg en die smal weg en al die tipe dinge, en baie keer hang hierdie afbeelding van die 2 kliptafels, hang daar van die 10 gebooie. Dit beteken nie jy het die gebooie van die Here nie. Wat hier staan wat Jesus sê, hy wat my gebooie, my woord, my insetting, alles wat uit my mond uitgekom het na julle toe. Jesus sê wat is vir sy disippels, enige een van julle wat aan my vashou en my aan die binnekant het, deur my gees wat in jou kom bly. Wat sê Johannes 8? Daar is geen meer veroordeling van hulle vir die wat in Christus is nie, wat nie meer volgens die wêreld in sy beginsels wandel nie. Jesus sê, as ek in my volheid in jou woon en jy hou vas aan my vir die leiding vir elke dag, deur my gees, die trooster van waarheid wat ek vir jou gee, die counselor, die advisor, al die goed wat hy net gelees het. As dit so is, dan staan nie, dan het jy my lief, en as jy my lief het my Vader jou lief. En sal ek myself aan jou openbaar. Het jy begeerte dat die Here homself aan jou openbaar? Het jy 'n begeerte dat jy in die veld sit by 'n vuurtjie en die volgende oomblik sê Jesus vir jou, goeiemôre. Hoe gaan dit met jou teens? Ek wil myself aan jou openbaar. Ek wil vir jou wys wat se planne ek vir jou het. Ek wil vir jou vertel waar ek jou sien van nou af, 5 jaar, 10 jaar, 20 jaar. Ek wil vir jou wys wat se impak jy vir die koninkryk op hierdie aarde kan hê. Hierso is 'n blou druk wat ek vir jou wil kom neersit. Gaan jy sê, ekskuus tog Jesus, ek is besig om 'n vleisie te braai, kan jy later terugkom? Ek rus net gou 'n bietjie. Of gaan jy sê, asseblief Here, praat nog, vertel nog, wys nog, ek wil net hoor, ek wil luister, ek wil binne u wil beweeg. Wie van ons sou nie deel van die Emmausgangers wou gewees het, wat stap en gesels, en hier kom stap Jesus saam, en lê vir hulle alles uit. Hoe sou jy daai Emmausgangers stil gekry het, na die tyd? Jy sou nie kon nie, want hoekom? Want die Here Jesus het homself openbaar aan hulle, fisies. Jesus sê, wil jy openbaring van my hê, my kind? Leer om my gees wat inwonend is, te vertrou tot die mate dat hy jou lewe bestuur. Nou wil ek kom by Rian se skildery. Rian, jy was nou die skilder gewees, maar jy sit nou te ver. Emil, bring gou vir my daai bord nader asseblief. Ek het nou te laat gevra, ons hom net hier naby kry, want die dingetjie kan nie so ver opvang, die selfoon nie. Dankie. Waardeer. Ek lees klaar, dan gaan ek hom verduidelik. Kyk so lank na die
Na die karretjie wat geteken is hierso. Jesus antwoord en sê vir hom, as iemand my liefhet, sal hy my woord bewaar. Kyk hoe vinnig kom die woordjie woord, na die woordjie gebooie, na die woordjie insettinge, alles is deel van mekaar. As iemand my liefhet, sal hy my woord bewaar en my Vader sal hom lief hê en ons sal na hom toe kom en by hom kom woning maak. Hy wat my nie liefhet nie, bewaar my woorde nie. En die woord wat julle hoor is nie myne nie, maar van die Vader wat my gestuur het. Dit het ek tot julle gespreek terwyl ek by julle bly. Maar die Trooster, die Heilige Gees, wat die Vader in my naam sal stuur, hy sal julle alles leer en sal julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Vrede laat ek vir julle na, my vrede gee ek aan julle, nie soos die wêreld gee nie, gee ek aan julle nie. Laat julle hart nie ontstel word en bang wees nie. Julle het gehoor dat ek aan julle gesê het, ek gaan weg, maar ek kom weer na julle toe. As julle my lief gehad het, sou julle bly wees dat ek dit gesê het. Ek gaan na my Vader toe, omdat my Vader groter is as ek. En nou het ek dit aan julle gesê, voordat dit gebeur, sodat julle kan glo wanneer dit gebeur. En ek sal nie veel meer met julle spreek nie, want die owerste van hierdie wêreld kom en het aan my niks nie. Alhoewel hy geweet het, die owerste van die wêreld gaan hom aankla en ter dood veroordeel, en hy gaan sterf, beteken dit nie, hy was skuldig nie. Maar dat die wêreld kan weet, dat ek die Vader liefhet en doen, net soos die Vader my beveel het. Toe sê hulle, staan op, laat ons hier vandaan weggaan. Jy kan in jou eie tyd gaan verder werk, deur die diepere komponent van Johannes 14, maar ek wil hê jy moet huis toe gaan met hierdie prentjie. En die wat nou na die boodskap luister, dis net 'n dwarsaansig van 'n voertuig. 2 wiele, voorste sitplek, agterste sitplek en 'n stuurwiel. Die hele gesprek van Johannes 14, wat Jesus begin om hulle te acknowledge en te weet, julle is in 'n moeilike situasie, julle 3 jaar saam met my beweeg, julle het my kontrasterende leefstyl teenoor die wêreld gesien, julle het my wysheid teenoor die wêreld se wysheid gehoor, julle het my voorbeeld gesien, julle het die werke gesien wat ek gedoen het, ek het julle geleer van gebed, ek het julle geleer van heiligheid, ek het julle geleer van my werke en van my vrug en van alles. Maar nou kom die praktiese komponent waar ek weggaan en julle moet voortgaan daarmee. En ek weet, my kinders, dit gaan vir julle moeilik wees en ek weet julle hart is nou ontsteld, maar hou goeie moed, want hier kom die goeie nuus, ek gaan julle nie alleen los nie. Ek gaan vir julle 'n trooster gee, een wat in julle woning gaan maak, maar hy gaan nie homself inforceer nie. Tot die mate wat julle my liefhet en ander gaan leer om my lief te hê, dit is tot die mate wat ons gaan nie net naby jou wees nie, maar binne in jou wees. Dis die verskil wat ons die wat saam met my was by die Holliston kamp, wat Henry Jackson so mooi verduidelik het hy Sondag. Hy het gesê die woord is vol plekke waar hy sê die koninkryk het naby gekom. Wat dit beteken, die koninkryk kon nie inkom nie, want iets het die koninkryk verhoed om in te kom. Wat is dit? Vrye wil. Een van die grootste geskenke wat die Here aan my jou gee, is die vermoë om self te kies en te besluit hoe jou lewenskarretjie deur hierdie lewe gaan loop. My vriend, ek kyk na jou en jy het al so 'n koffietjie gedrink daar saam met Rian by Ridakie. En ons het 'n bietjie met mekaar gedeel. En jy het vir my gesê, en ek glo nie jy sal omgee dat ek dit sê nie, die effek wat dwelms op jou lewe gehad het. Die effek van vrye wil om te kies om hierdie lewenskarretjie in 'n sekere rigting te stuur en wat dit veroorsaak het in jou. Maar dieselfde vrye wil om dit te kon doen, is die vrye wil om te sê, nou wil ek met my neeweffekte in die fisiese,
wil ek die Here dien, want weet jy wat? Jy staan uit. Jy's anders. Vandat jy daar ingestap het daar agter, totdat jy kom sit het, was jy anders. En het jy die vermoë, dat mense se koppe na jou toe draai en sê, wat gaan hier aan? En het jy die geleentheid, om deur vrye wil te sê, kan ek jou vertel, hoe dit die verlede is, maar wat die Here in my kom doen het. En dat hy wat inwonend is in my is, het my lewenskarretjie in 'n ander rigting gestuur. En hoe stuur 'n mens 'n kar? Omdat ek net nie Picasso so ding op nie. Lyk dit soos 'n ouetjie wat bestuur. Yes. So daar's 'n ouetjie wat agter die stuurwiel sit, maar hier in die agterkant Taxi driver. Daar's die tema van vandag. Daar agter sit enetjie wat Amakatar praat. Hy is nie agter die stuurwiel nie, maar hy back seat drive. Dit moet 'n vrou wees. Moet ek vir daai persoon lang haar aanteken? Met hande in die lug, kan ek asseblief sien wie love 'n backseat driver? Wie hou van een wat vir jou die hele tyd uitwys die pothole wat jy al klaar gesien het? Nee. Die ander kar wat te naby kom, die stopstraat wat op pad is, die voeltjie wat voor jou gaan invlieg. Wie love die backseat driver? Alle grappies op 'n stokkie. Hoekom is jy die backseat driver in die Heilige Gees wat besig is om jou lewe te bestuur? As jy wil huis toe gaan vandag, dan gaan jy huis toe met hierdie prentjie in Johannes 14, waar Jesus vir sy disippels sê, ek gaan vir jou. Is dit reg? Ons gaan nie bekommerd raak oor daar, kom ons weer aan. Ek gaan vir jou die beste bestuurder onder die son gee. Een wat al die kursusse in lewensbestuur gedoen het. Inteendeel, dis die initieerder, die outeur van die kursusse. Dit is die een wat jou lewe beter ken as jouself. Dis die een wat jou in jou moederskoot as deel van die drie eenheid aan mekaar gesit het. Wat weet hoe lyk jou swakplekke, wat weet hoe lyk jou sterkpunte, wat weet waar jy sukkel in die lewe, wat weet wat jou laat floreer, wat weet wat jou irriteer, wat alles van jou verstaan, is die een wat ek vir jou gee, om in die voorste sitplek van jou lewensvoertuig te kom sit, maar jy moet dit kies. Dis nie genoeg om te sê, ek is gewederbaar nie. Dit is die begin daarvan om te sê ek is gewederbaar. Dis die begin om te sê, Here Jesus, kom in my lewe in. Ek glo, U is die Seun van God wat kom sterf het vir my. Ek glo die Vader en die Seun en die Gees is een. Ek glo U het opgestaan. Ek glo U lewe. Al daai goed bring vir jou wedergeboorte. Hy wat met die mond bely en met die hart glo sal gered word. Yes! Maar dit beteken nog nie dat na wedergeboorte jy die keuse gemaak het uit vrye wil om die voorste sitplek waar die stuurwiel en al die kontroles van hierdie lewensvoertuig van jou is, dat jy dit afgestaan het aan die Heilige Gees nie. Dit was een van die grootste probleme in my lewe, vir die eerste 6 jaar nadat ek gewederbaar was. So ek wou nog steeds self voorsit. Ek wou nog steeds self voorsit, en ek wou eintlik die Heilige Gees in die co-pilot seat gehad het. Ek sou kom eintlik links. Want ek dink mos ek is 'n rally driver. Ek kan deur hierdie lewe gaan en net wanneer ek onseker is oor 'n draai of whatever kan ek sê, co-pilot, kyk af vir ons op die kaart of op die GPS en sê vir my hoe ver van die draai af. Wanneer moet ek begin brod? In hom in. Nee, gaan Peru. Map my bakkie dat ek kan vinniger loop. Jy weet
Ek soek hom as co-pilot, maar weet jy wat? Ek is nog steeds in beheer van die kontroles en van die pedale en van die ratte. Ek soek net jou advies. My geliefde. Eerstens moet jy sitplekke ruil. Maar jy ruil nie links vorentoe en hy kom agter die stuurwiel in nie. Jy skuif na die agtersiet toe. Dis nog steeds jou lewe. Dis nog steeds jy. Jy's nog steeds op hierdie aarde. Daar's nog steeds jou uitdagings wat kom. Dis nog steeds jou probleme. Dis nog steeds jou huwelik. Dis nog steeds die finansies van die Here, want ek mooi ding wat ek sê, want hy is nog steeds die eienaar, hy is die rentmeester, maar is nog steeds jou lewe. Jy het nog steeds vrye wil om te besluit, maar jy moet 'n backseat op dit vat. En dit is 'n geweldige groot besluit vir 'n kind van die Here om te neem. Is ek maak die besluit en ek maak dit openbaar. En dan kan mense wees vir my kwaad wil wees daaroor. Dis vir my die teken van die doop. Wanneer ek daar sterf, en saam met Jesus in daai graf ingaan, en daar onder uitkom, dan beteken dit, ek sê vir almal rondom my, ek skuif agtersiet toe. Ek het genoeg besluite gemaak, wat vir my in ongelukke laat kom het, met hierdie lewenskarretjie van my. Ek vat 'n backseat, en dan kom uitdaging nommer 2. Jy kan nie van agter af, vir die drywer vertel, wat hy moet doen nie. Jy kan nie backseat driving met die Heilige Gees doen nie. Wat beteken? Ek moet hom vertrou. Here Jesus, ek vertrou U tot die mate dat ek die lewenskeuse bestuursrol afstaan aan U. Wat beteken as ek begin voel, ek begin backseat drive, dan moet ek myself of my vrou kan dit doen. Ek hou nie baie daarvan as sy dit doen nie, om Janie. Ek hou nie daarvan. As sy vir my sê, hier's 'n versietjie nou, terwyl ek geïrriteerd is nie. Want dis nie tyd nou vir 'n versie nie. Maar die Here gee vir my 'n helper. Wat saam met my in die huwelik is. Hoekom het sy nie die volste reg om vir my te herinner dat ek besig is om backseat driving met die Here te doen nie? En vir my te sê, my liefie, my skattie, I love you. Maar kom ek en jy gaan 'n bietjie in gebed in oor hierdie saak. En kom ons laat die Here toe om deur sy trooster, sy Heilige Gees, hierdie besluit vir ons te maak. En te besluit, wanneer verander hy ratte? En wanneer verander hy rigting vir ons? Ons gaan hierdie week deur 'n rigtingverandering. Geweldige rigtingverandering. Trek as jy van die 5 groot traumatiese ding wat jy in jou lewe kan deurgaan. Want jou hele hap, jou hele veilige vesting skuif. En ons moet die Here vertrou om hierdie lewenskarretjie vir ons te bestuur, omdat hy die beste weet. En die oomblik as ons voel ons wil op hom begin backseat drive, moet ons net weer vir Johannes 14 gaan lees en besef wat staan daar. Hy is die trooster, die Gees van alles. Jy kan nie sy kennis of sy insig of sy gewees of sy wysheid top nie. Daar's niks wat jy tafel toe kan bring. Die Here doen dit met Job. Hy sit vir Job in hy stoel. Hy sê, "Oké Job, nou gaan ek vir jou bevraagteken. Wie adviseer vir my as God rondom die wilde leeu en die donkie in die veld? Adviseer jy hom of doen ek dit? Wie skep die see koning krokodil? Wie regeer daar? En elke keer met Job sê ek weet die Here. Job, maak jy die sneeukamers? Weet jy hoe lyk die sneeukamers waar ek die sneeu hou? Nee Here, nee Here, nee Here. Nou maar toe Job. Dan moet jy miskien jou backseat driving los en my vertrou. Dat ek sal dit ten goedelik meewerk op die regte tyd. Maar nou gaan hierdie lewenskarretjie van jou deur 'n vallei van doodskare weer. Maar ek is die Here jou God en jou herder en jou Gees van waarheid. Ek is met jou. Ek los jou nie ou se wees nie, ek los jou nie alleen nie, ek is met jou, inteendeel, ek is agter die stuurwiel. Okay, Here, dis vir my ongemaklik, ek is ontsteld, ek is onseker, ek is de mekaar, ek is verward, ek is seer,
Ek het vrae, maar ek kies om in hierdie agterste sitplek te bly en elkeen van hierdie vrae vir u te vra sonder om vir u te sê hoe om dit te hanteer. Dis iets anders, want dis lekker as iemand van die agterste sitplek af met my gesels. Dis vir my heerlik as iemand met my gesprekke voer, van links voor of agter. Dis heerlik dat ons gesprek het, maar as iemand aan mekaar my ryvermoë beïnvloed of probeer verander deur negatiewe kommentaar, dan is die rit ongemaklik. Moenie dit vir die Heilige Gees ongemaklik maak, jy moet op nie weerstaan nie, moet hom nie teenstaan nie, laat hom toe om te bestuur, maar gesels met die Here Jesus, deur sy Gees, terwyl julle twee saam deur hierdie lewe gaan. Hoe moeilik is dit? Dis nie 'n moeilike beginsel nie, om te verstaan nie, dis 'n moeiliker beginsel om toe te pas, en daarom het ons accountability nodig, teenoor mekaar. Jou huwelik, jou vriende, jou selgroep, jou fellowship, oral het jy accountability partners wat vir jou kan vra as ek jou môre in die straat kry. Backseat drive jy of laat jy die Gees toe? In jou moeilikste van moeilike omstandighede kan ek vir jou vra, is jy in die voorste sitplek agter die stuurwiel of is jy in die agterste sitplek? En jy sal presies weet wat ek bedoel. Jy moet nie aanstoot neem daarin nie. Dis net 'n vraag om seker te maak. Jy verstaan, ons is mekaar se accountability partners in hierdie lewe. Ons is Jesus se disippels. Ons is sy hande en voete. Maar ons kan nie bestuur namens hom nie. Hy is die bestuurder deur sy Heilige Gees. En in die Heilige Gees is die volle verteenwoordiging van die Seun en die Vader ook. Jesus takes the wheel. Daar's so 'n liedjie. Nie takes nie, take. Waar iemand sing, ek is genoeg agter die stuurwiel gewees. Nou sê ek, Here Jesus, vat u die stuurwiel. I surrender all. Johannes 14 is die storie van jou lewenskarretjie en jou vrye wil om te kies. Gaan jy bestuur of gaan hy? Ek wil nie aankom in die poorte van die lewe om te hoor, ek het uitgemis op die totale plan wat hy vir my gehad het op hierdie aarde, omdat ek tevrede was met wedergeboorte alleen, en toe gesê het, die stuurwiel is nog steeds myne nie. Ek wil nie daar sit en huil in die hemel, om te sien wat alles kon gebeur het op hierdie aarde, en waar ek betrokke kon wees in sy koninkryk, net omdat ek agter die stuurwiel bly sit het nie. Waar wil jy wees? Waar wil jy wees? In beheer of in die agterste sitplek? Amen. Kom ons bid saam. Picasso, kom bid vir ons. Hemelse Vader, dankie vir hierdie voorreg. Dankie Here dat ons vir U aanneemlik is, net soos wat ons is. U het ons gemaak en ons kan vir U niks wegsteek nie. Here, ons luister na hierdie woord vandag en ons wil ons eie harte kom ondersoek. En ons wil vra Gees van God dat U met ons elkeen sal besig raak en dat ons hierdie saak met mekaar uitklaar. Dat ons sal weet waar ons met U staan, dat ons sal weet waar ons met mekaar staan. En ja, Here, dat ons bereid sal wees om agterin te klim en tevrede sal wees met die rigting wat U met ons neem. Dit is gebed, Here, dat ons U stem sal hoor hierdie week, dat ons eie behoeftes en begeertes ondergeskik sal stel aan dit wat U vir ons in gedagte het. Om 'n seën uitspreek, Here, op elke gesin wat hier verteenwoordig word, op elke huwelik, elke familie. Ja, ons bid vir U seën, Here, op hierdie dag en hierdie week wat voorlê, dat ons weer by mekaar kom in Jesus naam. Amen. Here sal jou seën en jou behoed. Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou sy vrede gee. Nou mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met jou wees, met jou bly.
Amen.